Ons begin vanaand, ons praat vanaand, ons maak klaar. Stel is hier by ons, hy sit net hier in die agterkant, so sy sal nou en dan inchip en saamgesels. Maar sy is hier by ons, ons skermpie is net te klein vir 3. So sy is maar hier by ons. Ons het goed gevlieg. Ons was gister so net na 11 was ons in Nelspruit en so 2 uur se kant toe vra ek vir my vrou wat eet ons vanaand? Toe sien ek wat sy's baie hartseer, toe sê sy ek wil net my mamma sien, ek wil net my mamma sien. En toe moes ons nou weer terugry Middelburg toe om haar mamma te kom sien. So ons is nog in Middelburg en dan môreoggend gaan ons Nelspruit toe. Hoopelik gaan ons dan nou 'n rukkie. Ek hoop jy het nou genoeg van mamma gesien en dan gaan ons nou miskien kyk Adriel hierdie ding, né? Ja, ek het na mamma verlang. So ons is vanaand nog weer in Middelburg en dan môre is ons as dit die wil van die Here is ons terug in Nelspruit. Net so op 'n hartseer vlak vanaand. Julle onthou vir Sakkie en vir Jenny. Hulle het saam met ons 'n rukkie gezoom. Hulle seun is oorlede. Hy het gegaan vir 'n hartomleiding hospitaal in Unitas Johan Vermaak. Sakkie, hulle se seun. Ek het julle wil nie ek moet nou huil hier voor julle. Ek het vanmiddag met Sakkie gepraat, maar ek het saam met hom 'n traan of 3 gestort. Ons harte gaan uit na Sakkie en Jenny toe. En dan dink ons ook aan die Stols familie. Ek weet nie of julle die nuus volg nie. Die oom is vermoor hier op sy plaas hier by Stoffberg. Die tannie is ook betrokke so met Horison. Sy bly daar in die Kaap, daar in Somersuidwes. So ons dink aan die Stols familie ook vanaand. Maar ons praat vanaand oor woorde van lewe. Ons sluit vanaand af met die gedagte net vir jou. Daar is so 'n paar nuwe gedagtes wat ek oor hê wat ons van volgende week oor gaan praat. Ons gaan praat oor um, uh, the heavy power vir John. In Afrikaans noem ons dit gratifikasie. Ons noem dit in Engels heavy power, dit wat jou aftrek are toe. Ek weet nie wat is die mooi Engels vir gratifikasie, gratification. Groot. Ja, ja, maar ons praat maar van heavy power ook. So, kom ons praat bietjie vanaand oor wie was jou gunsteling onderwyser of mentor en hoekom? Hoekom? Ek gaan nou praat van 'n mentor. In my lewe het my pad gekruis met 'n persoon met die naam van Tony Hitchcock. Hy was daar op Remardo en ek het altyd gesê om Tony al het hy so nou en dan 'n kap gevat, het my baie meer partykeer van die lewe geleer as enige dosent waar ek gestudeer het om Tony geleer en hy's ook nou al oorlede. So ja, ek sal sê om Tony want hy het my werklik die lewe geleer. Wat werklik in die lewe aangaan. Wynand, gunsteling onderwyser of mentor? Ja, soos jy sal dit sê, het ons 'n taamlike goeie onderwyser gehad en dan haal hom toe uit. So vat hom na 'n ander plek en een van die ouens in die klas staan op en hy sê, jy weet wat, ons gaan nooit weer so 'n onderwyser hê nie. En ou wat hom toe vervang is 'n jongerige meneer gewees wat vir ons 'n tegnika meganies, dis nou die pas en draai afdeling van die ding gewees. En 'n jong ou, ek dink hy was maar omtrent so 4 of 5 jaar ouer as uit die skool uit gewees self en fantastiese vakman gewees. Maar hy het 'n manier gehad om die skoolwerk oor te dra op 'n jong man se IQ vermoë. Hy het dit soos ingepas. Hy was amper een van ons gewees. En nou hy het groot skoene vol gestaan en hy het dit voller gemaak. Hy was regtig 'n amazing ou gewees dat hy almal het net na hom toe gegaan. Jy weet, van die goed ouens het hy nie kon regkry nie, van die ouens het hy van die vak gehou het nie. Het begin om van dit te hou omdat die ou 'n manier gehad het om dit vir jou te verduidelik en was regtig uit moeite gedoen. So ja, dit Okay. is een van die gunstelings geweest daar. Wat was sy van of kan jy nie onthou nie? De Villiers. De Villiers. Okay. Anita, wie was daar 'n gunsteling onderwyser of 'n mentor? Wel, ek sal sê as dit onderwysers is dit my standaard 5 Engels onderwyseres daar by Serswart Laerskool. Ek weet nie of
enigiemand anders haar sal ken daar nie, maar dit was juffrou Alta Venter. En sy was verskriklik kwaad, sy het altyd gesê sy rooi aan en dan pas op jy vir haar. Maar ek weet nie, ek het net die manier gehou van hoe sy die Engels oorgedra het. Ek het dit ons het eintlik respek gehad vir haar, maar die kinders het al gesien as kwaai. Maar ek het baie geleer. Ek dink vandag nog is my grondslag van Engels kom van daai klas af, van daai jaar af. I see. Ek dink, my graad 1 juffrou, sy het van stories gelees en koekies gevoer en laat met klei speel. Dit was nou die lekkerste. Maar in standaard 9 het ons 'n dokter de Klerk gehad wat vir ons Afrikaans gegee het. Ja, en ek dink soos wat jy nou oor die Engels voel, was dit miskien sy manier hoe hy Afrikaans aangebied het. Hy het 'n mens amper 'n liefde vir die taal gegee. Maar ja, ek sal sê miskien dokter de Klerk. Maar die gunsteling ou juffrou Isie. Isie tannie Isie. Ja, Ja. Isie. Ja. Maar is net nie vir daai elwe onderwyseres nie, iemand anders dan nou behalwe die elwe onderwyseres. Ja, ons het genoeg van haar, ons weet baie van haar. Okay, gaan iemand anders kies? Die onderwyseres wat vir ons wiskunde in 5 en in 6 gegee het. Sy het die lig laat aankom vir wiskunde. En dit was nog lekker geweest, ja. Okay, Lizelle, iemand daar van Pietpot? Ja, definitief my Engelse juffrou Gage, ons het haar Maya genoem. Om een of ander rede was sy mal oor my, maar ek was mal oor haar en sy het altyd spesiale moeite gedoen om jou te motiveer of so my Engelse grondslag was goed daar gelê. Ja, en jy kan baie goed Engels praat, dit weet ons. So, yes, jy stot in Engelse. Yes, jy stot nou al in 'n Engelse kerk. So, yes, sy die grondslag gelê vir die Engelse kerk. Rina? Meneer Oosthuizen van Barberton af. Hy was wiskundeonderwyser, maar hy was ook koshuisvader. Maar soos liefdevol soos wat hy was, so streng was hy. Want al maak nie saak wie hy was nie, ek het nog 6 van die beste by hom gekry. John, was daar iemand daar by jou? Yeah, my dad, Graham Turnbull. He taught me that nothing in this world is impossible. That everything, there's no problems in this world. It's only challenges. And he also told me that there's not a word like can't. Scratch the T out and you've got can. And he just taught me work ethic. He taught me just to be able to work. And the other thing he taught me was trust. As long as you didn't break his trust, he would do anything for you. So if you did something wrong, just own up to it. And yeah, unfortunately he died just after my 21st birthday. Sorry. So he was just a very, very good mentor. He was just, I mean, he chucked me his car keys of his Jaguar at the age of 13 in the middle of Pretoria and told me to drive. Sure. Nou, dis vertroue, né? Ja. Estel, wie was jou mentor? Watter onderwyser? Ek dink ek was te stout. Ek dink nie daar is 'n mentor nie. Sal seker maar sê my ma. Jou ma. Al wat vir my lief was en ek maar opgekyk na haar. Sy het my maar alles van die lewe geleer. Tannie Wilma, wie was Tannie se geliefde onderwyser? Ek het 2. My graad 1 onderwyseres, sy was dinamies geweest, sy was streng geweest, maar sy was liefdevol en sy het vir ons omgegee. En my standaard 4 onderwyseres, sy was, sy kon ons, as sy vir jou boek gelees het, dan lees sy, dan praat sy soos Louis of Annelie of Marius. Jy sal nie, as jy jou oor toemaak, sal jy nie weet is sy wat praat nie. Sy praat in elke stem, sy kies 'n stem vir elke, sy was wonderlik geweest, regtig.
en sy was baie goed geweest. Mm. Okay. En die tweede een Tannie? De, Dit is die tweede. Dis die tweede, Dis- nee. Die eerste ene was my graad 1 onderwyseres en die tweede my graad standaard 4, Okay. wat so mooi kon lees. Okay. Salome, Dankie. goeienaand, gaan dit goed? Nou, dankie, ek is terug, ja. Ja, Wynand het net mooi goed van jou gesê terwyl jy nie hier was nie. Hy ek het gaan niks na die van 'n recording moet kyk. hy het niks van 'n besem gepraat nie, niks nie. Absoluut niks van 'n besem gesê nie. O, jy's 'n Niks van 'n klinkwerk. besem gesien. Dis nogal snaaks. Ek onthou wat indruk gemaak. Ek onthou baie van my onderwysers en onderwyseresse, maar wat 'n indruk op my gemaak het, was my graad 1 en my ook so Tannie Wilma en my standaard 1 juffrou. Nou my standaard 1 juffrou, ek kan hulle van ook onthou. Sy het ons netbalspannetjie gevat. Ons is 14, ons was presies 14, so is 'n A-span en 'n B-span. Sy het met ons gegaan tot in standaard 5 daai tyd. En die meeste van ons het Noord-Transvaal gekry. Ja, Ja, juffrou Botha, ja. okay. So, dit 'n netbal afrigter. So jy het Noord-Transvaal netbal gespeel. Ja. As jy wil So, weet, kan glad nie meer wat nie. wat se posisie het jy gespeel? Ek het center gespeel. Okay. Seentjies het nie saam gespeel nie, maar Kyk, maar daai tyd in my lewe het ek center gespeel. ek was die hulpdoel gewees en want die hulpdoel. lang is mos die verdedigings, maar dit was nie my fortuin nie, toe het ek maar oorgegaan na die langsaan posisie, die verdediging. En dit was vir my posisie. Okay, jy stel dit ook daai tyd vir Oos-Transvaal hoofdoel gespeel. Nice. Suidoos-Transvaal, ekskuus, Suidoos-Transvaal netbal. So is nou net Wynand en Marius wat dan op rugby vlak uitgeblink het. Nee. Ek en John was goed in skaap. John het geswem. My skoonma moet net vir pastoor Louis vra of dit binne senter of buite senter was, want rugby het ook senters. Hier is my middelste kort enetjie en die netbal is die senter. Dit weet ek. Alright, kom ons kyk 'n bietjie. Ons kyk na woorde. God het sy liefde aan ons geopenbaar deur dit wat hy vir ons gesê het en spesifiek wat Jesus vir ons gesê het. Maar woorde het meeste van ons gevorm en dit was vir my verbasend hoeveel mense het vanaand gesê hulle graad 1 juffrou het 'n groot invloed op hulle lewe gemaak. En in graad 1, daai tyd het ons maar gelees en skryf. Lyk my nou as jy skool toe gaan met jy al kan lees en skryf, maar daai tyd het ons graad 1 juffrouens ons maar geleer om dit te doen. Maar jou woorde en vir julle wat getroud is, woorde in die huwelik speel so 'n belangrike rol. Jy weet daai woorde, wil jy koffie hê? Wil jy roomys hê? Daai woorde maak so belangrik, John. So woorde maak jou of breek jou. Ek het so hierdie week so 'n stukkie op die groep gesit, aanleer het vir my gestuur dat die Bybel het lankal vergeet, maar die boom sal altyd sy wonde onthou. En baie keer sê ons woorde en ons het baie keer al vergeet van dit wat ons gesê het, maar die boom, die persoon wat seer gekry het, hy onthou dit. En ek dink ons hele doel is om vanaand te praat daaroor dat Jesus het nooit gekom. En ons gaan net een plek lees vanaand waar hy iemand afgebreek het. Jesus het net gekom om te bou. Maar kom ons praat bietjie vanaand oor woorde. Wat is woorde? En kom ons kyk wat sê Lukas 8 vers 11 tot 15. Meisie, jy kan hom vir ons lees. Dit is dan die gelykenis. Die saad is die woord van God. Kyk. Wat is woorde? Saad. Saad. Nou as jy wil oor die krag van saad gesels, kan ons met Wynand gesels. Wynand, sê vir ons in kort, wat is die krag van saad?
Nou, goeie saad is 'n ding wat vinnig ontkiem, goed ontkiem en vinnig groei. Hoe beter jou saad, hoe beter gaan jou plant wees. As jy 'n land daar het en daar's goeie reëns en daar is sonskyn en daar's nie saad nie, wat gaan met daai goeie land gebeur? Onkruid. Net onkruid. En onkruid is ook maar 'n tipe saad. Maar saad transformeer. Ek wil ons van hierdie woorde hoor. Transformeer, transform. Saad het die potensiaal om iets te verander. En net so is woorde. Woorde wat jy hoor, woorde wat mense sê, woorde wat God vir jou sê, kan jou transformeer. Ek wil ons met dit die heel aand net in gedagte hou, okay? Lees verder. Die langs die pad is die hoorders. Daarna kom die duiwel en neem die woord uit hul harte weg, sodat hulle nie sou glo en gered word nie. En die op die rots is hulle wat die woord met blydskap ontvang, wanneer hulle dit hoor. En hulle het geen wortel nie, aangesien hulle net vir 'n tyd glo, en in die tyd van versoeking val hulle af. En wat in die dorings geval het, dit is die wat gehoor het, en hulle gaan weg en word verstik deur die sorge en 'n rykdom en genietinge van die lewe en dra geen ryp vrugte nie. En wat in die goeie grond val, dit is die wat, nadat hulle gehoor het, die woord in 'n edele en 'n goeie hart hou en met volharding vrug dra. Okay. Die gevolg van saad is vrug. Die gevolg van jou woorde wat jy in mense se lewens spreek en woorde wat God in jou lewe spreek, is om verandering te bring, om vrug te dra. Alright, enige opmerkings oor hierdie gedeelte wat vir julle uitgestaan het? Marius? Ek dink sommer die saad is half dieselfde saad, maar in verskillende omstandighede. So jou houding of jou gesindheid waarmee jy iets sê, kan ook 'n groot verskil maak met dieselfde woord wat jy sê. En was dit vanmiddag nou het ek so vinnige ding gekyk nog van ook nie snork nie. Wat die vrou sê, sy kan sommer sien wat hy bedoel. Hy hoef nie eens so jou dit wat jy sê kan in verskillende grond val. Hierso ek praat nou van woorde. Ek praat nou nie van hierdie van daai nie, maar van saad. Dit jou gesindheid is belangrik. Ek meen dis is daai moeilike ene as 'n kerktyd is en jy die karre sal buitekant getrek om te ry en vrou lief staan voor die kas om aan te trek en sy sê, het ek vet geword? Wat sê julle? Ons geland is kerk. Ons geland is kerk. Dis hoekom jy gaan kerk toe, jy sien. Daai tyd moet jy eerder niks sê nie, né? Nee, dis hoekom jy gaan kerk toe. Gaan hoor die waarheid by die kerk. Dat jy kan vergewe word. Right, so Marius gesindheid speel 'n baie belangrike rol. En ons praat altyd van jy met 'n leergierige gees hê. Dit help nie Engel Gabriel fluister hier by jou oor, maar dit gaan nie in nie en jy neem dit nie ter harte nie. Nog iemand iets sê oor hierdie gedeelte wat ons gelees het? Salome, is jou hand op of is jy net besig om te dink? Ek dink en tik en gaan maar. Okay, right, kom ons kyk na die volgende gedagte. Vanmiddag terwyl ek die laaste keer so gou 'n bietjie oor die notas gaan, toe dink ek daaraan. Ek wonder. Ons het al 'n paar keer oor gepraat as jy met Jesus kon gaan koffie eet. Of net so rukkie met hom gaan sit. En hy kon vir ons 5 sinnetjies gegee het in 2025. Iemand sê vanmôre, dit is ons is te besig.
In die tyd waarin ons lewe het ons te besig geraak. Kan julle glo dis al Mei maand? Die helfte van die jaar is amper al in sy genonnen. Dis of tyd net verby vlieg. Ons is te besig. Ek is seker as ons so op die ry afgaan, gaan elkeen van my kan sê wat ons môre moet doen. As ons dit nie môre doen nie, gaan die hele planeet in mekaar sal val. Ons is so besig. En ek wonder wat sou Jesus vir elkeen van ons vanaand gesê het. En ek het 5 gedeeltes en dit was baie moeilik, want daar's soveel goed wat Jesus gesê het. Ons maak so groot bohaai oor wat het Nelson Mandela gesê en wat het hierdie ou gesê, wat het Muammar Gandhi gesê en weet wat gesê. Maar daar's net 5 goedjies wat ek vanaand wil uitlig. Wat het Jesus gesê? Rina, kan jy vir ons Matteus 4 vers 18 tot 19 lees asseblief? En terwyl Jesus langs die see van Galilea loop, sien hy 2 broers, Simon wat genoem word Petrus en Andreas sy broer besig om 'n net in die see uit te gooi, want hulle was vissers. En hy sê vir hulle, kom agter my aan en ek sal julle vissers van mense maak. Dink die eerste sinnetjie wat Jesus sou gesê het is, ek sal jou maak. Weet, as 'n ou mos nou 'n bietjie ryk en verryk geword en dan sê ek is 'n gemaakte man. Ek het gearriveer. Maar as jy wil werklik 'n gemaakte man wees of 'n gemaakte vrou wees, laat toe dat Jesus jou maak. Die eerste sinnetjie wat ek vanaand in die pool wil gooi is om toe Jesus sê, ek sal jou maak. Dis nie jou bankrekening wat jou gaan maak nie. Dis nie waar jy jou adres wat jou gaan maak nie. Dis nie jou wiele wat jou gaan maak nie. Jesus sê, ek gaan jou maak. Enige opmerkings oor hierdie skrif? John? Nee. Okay. Enigiemand anderste opmerking oor die skrif? Ek dink die voorwaarde is dat jy hom moet volg. Want hy sê kom. Yes, Lisel, daai is baie belangrik. Jy kan net gemaak word as jy bereid is om gemaak te word. Jy moet self aanmeld en sê, ek sal u volg, maak my. En ons het nou so deur die hele proses gegaan om te sê, maak my. U is die pottebakker, ek is die klein. Yes, 100%. Nog iemand 'n opmerking oor hierdie ene? Kan ons so vinnig stop en vra, wat is God se droom vir my? Want dis waartoe God wil beweeg met my. Wat is God se droom met my? En as ons droom nie Matteus 28 vers 19 insluit nie, dan is ons drome verkeerd. Matteus 28 vers 19 sê, en jy sal 'n verskriklike goeie bankrekening hê. Jy sal die grootste plaas in Limpopo hê. Marius, wat ekskuus, jy wou iets sê? Is dit darm in dollars? Ja, natuurlik, dis al wat waarde het. As jou droom nie insluit maak disippels van alle nasies nie, dan is dit nie 'n goddelike droom nie. Korrek. So, ek sal jou maak vissers van mense. Ek sal jou maak. En die grootste bevrediging wat jy in hierdie lewe kan ervaar, is om deur God gemaak te word en jou goddelike doel en jou goddelike skepingsdoel hier op aarde uit te leef. Enige opmerkings? Ja, ek wil net weer, ek het ietsie gelees so rukkie terug en dit het my nogal getref, want ek is altyd die een wat wonder hoekom is ek hier so? En toe lees ek, eintlik jou primêre doel is om te kan ondervind hoe die Here deur jou werk. Hoe sy werking deur sy gees in jou. Dis jou grootste doel. En as ons net by daai punt kan kom waar ons weet hoe hy ons werk, dan dink ek dis nogal wow. Ek wil dit hier ingooi, ek gaan dit vanaand op 'n ander plek ook ingooi. Enige iets, hoor julle dit ook?
Hoor julle niks? Okay. Okay. Enige iets wat gemaak word, is daar weerstand. Jy het weerstand nodig. Ek het nou nog gehoor, Wynand het gepraat van pas en draaiwerk. Dis 'n bytel wat 'n yster moet sny. Yster slyp yster, ensovoorts. Daar is inspanning, daar is weerstand. So ja, om gemaak te word is nie altyd 'n maklike gedoel nie. Daar's 'n oond wat jy in gebak moet word. Daar's meng. Ewe skielik word jy leliewit meel word gemeng met 'n eier en daai tipe goed. Dis 'n proses. Dis nie altyd lekker nie. Die maakgedeelte is nie lekker nie, maar die einddoel is so lekker. So die eerste sinnetjie wat ek wil ingooi is waar God sê, ek sal jou maak. Kom ons kyk na die volgende ene. Stel Johannes 8 vers 7 tot 11. Die volgende sinnetjie. Die eerste een is ek sal jou maak. In Johannes 8 vers 7 tot 11 kry hulle 'n vrou wat op egbreek en julle sal sê, hoorie Saloe, jy het hierdie gedeelte soveel keer al gedoen, maar hierdie is vir my so baie belangrike gedeelte in die Bybel. Hierdie vrou is op egbreek gevang. Hier kom al die skrifgeleerdes en wetgeleerdes en al hierdie slim manne en hulle veroordeel haar en sê sy moet met klippe doodgegooi word. Maar ewe skielik, wat sê u? Wat is jou opinie? Wat sê God? En miskien is jy op 'n plek vanaand wat jy dalk droog gemaak. En jy voel ek het droog gemaak. En die wêreld veroordeel jou. Jy stel? Maar toe hulle aanhou om hom te vra, het hy hom opgerig en vir hulle gesê, laat die een van julle wat sonder sonde is, die eerste 'n klip op haar gooi. En weer het hy neergebuk en op die grond geskrywe. En toe hulle dit hoor, het hulle deur hulle gewete bestraf, een vir een weggegaan, van die oudste af tot die laaste toe. En Jesus het alleen agtergebly, en die vrou wat daar tussen hulle ingestaan het. En toe Jesus hom oprig en niemand sien behalwe die vrou nie, sê hy vir haar, vrou, waar is daardie beskuldigers van jou? Het niemand jou veroordeel nie? En sy antwoord, niemand nie, Here. En Jesus sê vir haar, ek veroordeel jou ook nie. Gaan heen en sondig nie meer nie. Die tweede sinnetjie wat ek ingooi is, ek veroordeel jou nie. Die eerste een is, ek sal jou maak. Die tweede een is, ek sal jou nie veroordeel nie. Toe hulle hierdie vrou gebring het en ek meen, ons kan vanaand oor haar emosionele toestand, kan ons die hele aand seker gesels oor haar emosionele toestand, maar hier kom sy voor Jesus Christus. Hier word voor Jesus geplaas. Wat dink julle, wat was haar verwagting? Wat sou Jesus gesê het oor haar? Wat sou Jesus, wat sonder sonde is, wat sou hy gesê het? Wat sou hy gesê het? Salome? Okay, ek het jou op die spot gesit, sorry. Lisel sal weet. Wat sou Jesus gesê het? Ekskuus Lisel? Nee, ek verstaan nie jou vraag nie. Sê verduidelik bietjie weer. Okay. This woman, what was her expectancy when they brought her to Jesus? What was she expected? What is Jesus going to say to her? Okay, skuldig. Dat sy verkeerd gedoen het, dat sy I don't understand your language. she's in the wrong. Ekskuus Lisel, praat gerus. Nee, ek dink sy dalk verwag dat sy gaan oor die vingers getik word oor haar sonde, oor wat sy doen. Ek meen, dis net so goed jy verskyn voor 'n regter en jy's skuldig, jy weet jy's skuldig. Ek dink dis die moeilikste gedeelte om in 'n hof te gaan staan, jy weet jy's skuldig. En jy weet jy's skuldig en al die bewyse is daar. En jy gaan staan in hierdie hof. Anita, jou opinie? Ja, ek dink sy het maar verwag om eintlik maar te sterf. Rina? Ja, ek stem saam daar. Ek sal net gesê het, okay, guilty,
Guilty as charged. Gooi die klippe. Na die klippe kom. Tannie Wilma, hoe voel Tannie? Wat was haar verwagting? Ek dink sy het geweet, laat iets met haar gaan gebeur. Laat sy, as jy kan sê, gaan tigtig word, ja. Sy het geweet, sy het gesond. En baie van ons weet ons doen sonde, maar ja, ons dink, veet was so van die skouer af, hulle sal vergeet, maar mense vergeet nie. Dink julle dat sy ooit gedink het, Jesus sou sê, ek veroordeel jou nie? Nee. Dit was nie in haar wildste drome, dat hierdie man vir haar sou gesê het, ek veroordeel jou nie. Jy het gesê, Meisie? Nee, ek stem saam met almal. Het Jesus ooit iets negatiefs gesê? Come on! Het Jesus ooit in sy bediening ooit iets negatiefs vir iemand gesê? Hy het gesê, hulle skelm daar in die tempel, toe hulle by kwaad geraak het, toe die tafels omgegooi het, en gesê, julle doen verkeerd. Wie het hy aangevat? Kom ons kyk gou-gou, dis nie op die gebedslys nie, Wynand, Matteus 23 vers 27 tot 28. Anita, sal jy dit vir Wynand lees, al is dit nie op die gebedslys nie? Matteus 23 verse 27 tot 28. Wee julle, skrifgeleerders en fariseërs, geveinstes, want julle is net soos gewitte grafte wat van buite wel fraai lyk, maar van binne vol doodsbene en allerhande onreinheid is. So lyk julle ook van buite vir die mense wel regverdig, maar van binne is julle vol geveinsdheid en ongeregtigheid. So, hier sit ons met 'n paradoks. Die een kant is 'n vrou wat guilty is as charged, sy is so skuldig as wat jy kan kry, daar is bewyse teen haar, en hy sê ek veroordeel hulle nie. Hier sit julle met ander mense wat 'n gedaante van godsaligheid het, hulle loop met stywe nekke rond, hulle bid hooghartige gebede, en Jesus sê vir hulle, julle is wit gepleisterde grafsteen. Want hulle was twee gesig, as ek probeer dit op 'n wyse dat hulle is nie wat hulle sê hulle is. Ek stem saam met jou, Rina. Daar's een ding wat as ek so lees deur die Bybel en so deur die Nuwe Testament, is daar een ding is wat God haat. Lyk dit vir my is dit selfliefde. Wanneer jy net dink jy's die persoon, jy's die man, jy's die vrou. Jy's so goed en as daar een ding is laat vir my lyk wat die Here ook haat is wanneer ons afkyk na ander mense. En weet ons stel onsself aan as die regter van morele waardes en kodes en so aan, maar eintlik binnekant is ons vol doodsbeendere. So Jesus het negatief geraak, want hy het ook die ouens uit die tempel uitgedryf met 'n sweep ensovoorts, maar die mense wat gekom het, wat hom nodig gehad het, hy het hulle nooit weggewys nie. Hy sê ek veroordeel. Die mense wat die meeste pak slaag gekry het in daai tyd deur Jesus was fariseërs en sadduseërs gewees. Hulle het heeltyd pak slaag gekry deur hom eintlik. Die res van die wêreld, die vuilste, die grootste sondaars het hy regtig mooi gehanteer, maar bedoel al die fariseërs en so wat hom heeltyd wou veroordeel het hy actually veroordeel en sleg gesê dan in soveel woorde. Yes. Ek gaan 'n Engelse frase gebruik, John, en wanneer jy nou weer met jou mense praat, dan preek jy oor hierdie gene. God is attracted to your emptiness. God stel nie belang in jou volheid. Here, kyk hoe mooi bid ek. Kyk, ek gee daarom my geld vir die kerk. Here, kyk nou, ek het nie vandag vir Annelie sleg gesê nie. En haal ons 'n diep stem ook nog uit as ons daaroor praat nie. God is attracted to your emptiness. Wie en wat jy is, dit maak vir God saak. Okay, ek sê dit maar net. Okay, dis die tweede een. Nou kom ons by die derde ene. Ons het nog so 'n paar minute oor. Lukas
8 vers 47 tot 50. Salome, sal jy hom asseblief vir ons lees? En toe die vrou sien dat sy nie verborge gebly het nie, kom sy bewend en val voor hom neer en vertel hom voor die hele volk om watter rede sy hom aangeraak het en hoe sy onmiddellik gesond geword het. En hy sê vir haar: Hou goeie moed, dogter, jou geloof het jou gered. Gaan in vrede. Terwyl hy nog spreek, kom daar iemand van die owerste van die sinagoge se huis en sê vir hom: Die dogter is dood, moenie die meester lastig val nie. Maar toe Jesus dit hoor, antwoord hy en sê hom: Moenie vrees nie, glo net en sy sal gered word. Dag toe ek met Sakkie praat en ek hoor die gebrokenheid van 'n ouer wat sy kind verloor. Ek het dit baie gesê, daar is nie 'n woord wat dit kan beskryf as 'n ouer sy kind verloor nie. Ons praat van 'n weduwee, weewenaar, jy weet 'n wese, maar daar's nie, as 'n ouer moenie 'n kind begrawe nie. En hier kom hierdie ou en hy het soveel geloof gehad in Jesus. Voor sy oë word 'n vrou gesond gemaak van bloedvloeiing. Hy het moontlik hierdie vrou geken. En dan kom die ontstellende nuus, sy hele wêreld tuimel in mekaar. Miskien is ons op baie plek waar ons wêrelde in mekaar moet tuimel. Dan gooi ek die volgende sinnetjie van Jesus in wat sê, wat het hy vir Jairus gesê, Salome? Moenie vrees nie, glo net en jy sal gered word. Moenie vrees nie. En al val jou hele wêreld in mekaar, moenie vrees nie. God is nog steeds in beheer. Iemand wat 'n opmerking oor hierdie gedeelte wil maak? Is interessant. Hy het vir die vrou gesê, vrede vir jou. Jou geloof het jou gered. Die wêreld kom en hulle ontstel die hele situasie. Ontstel vir Jairus met feite. En hy sê, moenie vrees nie. Nou, wie luister ons vanaand? Luister ons na God? Eers maar julle stil, jong. Luister ons na feite. Okay, iemand nog oor hierdie ene, julle wil nie oor hom praat nie. Nee, ek dink dit is in my geval, dis eintlik so, as 'n mens in 'n situasie is en jy weet nie om daar uit te kom nie maar jy moet daar uitkom. Hoe moet jou geloof wees om daai oomblik moenie vrees nie. Dis hoekom Jesus sê moenie vrees nie. Lees hom weer, Salome. Moenie vrees nie en moenie vrees nie, glo net en jy sal gered word. Daar's die geheim. Glo net. Marius, jy wil iets sê, ek sien dit sommer. Ja, ek dink wat ook vir my interessant is hierso is dat Jesus het eers 'n voorbeeld van sy krag gewys voordat daai berig gekom het dat die ander se dogter dood is, Jairus se dogter dood is. Net om te versterk in sy geloof om te sê glo net. Ja. Kyk, ons kom by die vierde sinnetjie wat Jesus vanaand vir ons wil sê. Die derde sin is moenie vrees nie. Moenie vrees nie. Die vierde sinnetjie is in Lukas 22:31 tot 32, Lisel. Tannie Wilma vir ons kry in Engels. Ekskuus, Lisel. Tannie Wilma vir ons kry in Engels ook asseblief. Kan ek maar lees? Asseblief.
Simon, Simon, het Jesus gesê, let op, Satan het God ernstig gevra dat hy julle soos koring kan sif. Ja, hy's Maar verkeerd. Jou kere jou jou een. jou, ver- jou vertaling is verkeerd. Nee, dit is reg. Ons vertaling sê en Jesus sê vir Petrus, die Satan wil jou ernstig sif omdat jy 'n sondaar is en nie geglo het dat jy op die water kan loop nie en jy het jou skoonma sleg behandel en ons glo mos dat as dit sleg gaan met ons is omdat ons iets verkeerd gedoen het, né? Lees jou vertaling is reg, lees hom weer vir ons. Simon, Simon, het Jesus gesê, let op, Satan het God ernstig gevra dat hy julle soos koring kan sif, maar ek het vir jou gebid, dat jou geloof jou nie moet begewe nie. As jy weer tot inkeer gekom het, moet jy jou medegelowiges ondersteun. Die vierde sinnetjie wat ek ingooi is, ek sal vir jou bid. Daai keer kom jy op 'n plek en jy wonder wie sal ooit vir my bid? Wie bid nog vir my? Ek wonder of Salome ooit nog vir my bid. Onthou net hierdie ding, Jesus bid vir jou. Tannie Wilma, lees vir ons in Engels. Sê weer die It's Luke 22 verse 31 and 32. Luke 20. Ek het dit gemel. Ag man. Skus man. Hy het nou toegeval. Wees rustig, Tannie. Luke 21, né? 22, Tannie. Skus? 22. Oh, 22. Skus. Okay. Okay, 22, 21 and okay. 22, 31, Tannie. 22, 31. 31. Okay, excuse me. Simon, Simon, Satan has asked to shift you as wheat, but I have prayed for you, Simon, that your faith may not fail. And when you have turned back, strengthen your brothers. Dankie, Tannie. Ek sal vir jou bid. En ek gaan nie bid dat Satan jou nie meer gaan toets nie. Ek gaan bid dat jy nie jou geloof verloor nie. Kyk, iemand nog iets sê oor hierdie versie, John? Now, just on the previous one, van glo, it was when Jesus got called to Lazarus, when Lazarus died. And they asked Jesus, but now, what took you so long? He's been dead for 3 days. And there Jesus said, one of little faith, basically. Glo jy nie? Ja, glo jy nie. Alright, kom ons kom by die laaste ene. Ons het die eerste een is, ek sal jou maak. Die tweede een is, ek veroordeel jou nie. Derde een is, moenie vrees nie. Vierde een is, ek bid vir jou. Nou kom ons by Lukas, Anita, Lukas 23 vers 40 tot 43. As jy op jou einde is. En vanaand sit ons hier so en van ons mense voel hulle is op hulle einde. Ons voel daar is nie meer hoop nie. Lukas 23 vers 40 tot 43, Anita. Dis pastor. Dis alles reg. Benita skryf vir my die versies neer, maar sit hier 'n floppie gemaak. Ja, miskien het ek die floppie gemaak. Nee. Maar die ander een antwoord en bestraf hom en sê, vrees jy ook God nie, terwyl jy in dieselfde oordeel is? Ons tog regverdiglik, want ons ontvang die verdiende loon vir ons dade, maar hy het niks verkeerd gedoen nie. En hy sê vir Jesus, dink aan my, Here, wanneer u in u koninkryk kom. En Jesus antwoord hom,
Voorwaar ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Die vyfde sinnetjie wat ek vir jou ingooi is, maak nie saak waar jy is nie, maak nie saak of jy op jou laaste is en of jy gaan jou asem uitblaas nie. Jesus sê, jy sal saam met my wees. Daar is nie 'n kans en 'n geleentheid dat hy jou gaan los nie. Jy sal saam met my wees. Jy sal saam met my wees in die paradys. Hierdie man was nie in 'n posisie gewees om staat te maak op om homself te regverdig nie. Hy was 'n misdadiger, finies en klaar. Maar Jesus sê vir hom, omdat hy na Jesus toe gedraai het, sê Jesus vir hom, jy sal saam met my wees. Enige opmerkings oor hierdie skrifgedeelte? Almal alright? Right. Dit is die 5 stellings wat ek vanaand net wil ingooi. Jesus sê, ek sal jou maak. Ek veroordeel jou nie. Moenie vrees nie. Ek bid vir jou. Jy sal saam met my wees. En dan vra Louis vanaand vir homself die vraag. Ek wonder, watse woorde hoor mense van my? Wat kom uit hierdie mond uit? Ek wonder. En ons sluit af met Spreuke 18 vers 21, Rina. Spreuke 18 vers 21. Dood en lewe is in die mag van die tong en elkeen wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. Enigiets wat vir julle uitstaan? Ja. Jou tong kan bou of afbreek. Maar daar's nog iets anders in daai skrif. Wat sê jou vertaling is? Ekskuus, Rina? Die tong en die mag Laat Lisel met vir ons 'n naamvertaling ook lees, dan gee jou punt. Lisel, lees hom met jou vertaling. Die tong het mag oor dood en oor lewe. Hulle wat lief is om te praat, moet saamleef met die gevolge van hulle woorde. Jy wil sê, Rina? Ja, dis omtrent dit dat sorry. Dat jy kan iemand opbou of afbreek en baie keer dan soos dieselfde vertaling sê, mens wag nie voordat jy praat nie. Ja. En die belangrikste is hierso, jy sal die gevolge hê van dit wat jy praat. Ek gaan nou sommer sonder filters, ek hoor dis die nuutste woord, sonder filters. Jou jare gelede was daar sulke woonwaans wat so op die hoeke van die strate gestaan het. Onthou jy dit, Salome? En daar het gestaan, en daar op die woonwaans het gestaan Gypsy of Sprite of sulke goed. Maar baie keer was daar groot woorde op die woonwa wat sê Gypsy. En dan is daar gestaan jou fortuinvertellers. Julle onthou dit? Van julle sal dit nie onthou, maar okay. En dan het jy nou gegaan en dan het jy nou gesê, hierdie Marius, nee, hy is nou 'n doring in my vlees. En dan het daardie vrou gegaan en dan sy 'n vloek oor Marius gespreek. En sy het lelike goed oor Marius gespreek. Maar Marius, sy het nooit geweet Marius is 'n kindjie van liewe Jesus nie. So as sy negatiewe goed oor Marius gespreek het, onthou woorde het skepingskrag. Nou gaan hierdie woord uit na Marius toe. Maar nou kom dit by Marius en Marius is beskerm deur die bloed van Jesus. Wat gebeur met daardie woorde? Gaan terug na haar toe. Hy kom terug na die sender van daardie woorde. Dis hoekom hierdie tannies lyk nie vir my regtig of hulle mevrou Suid-Afrika sal wen nie. Dis om die karavaantjies ook nie meer daar staan nie. Ekskuus tog, byna. Dis omdat en dis waarom die karavaantjies nie meer daar staan nie. Daai tannies leef nie lank nie, want al hierdie negatiewe goed wat hulle gesê het, kom terug na hulle toe.
Jy sal die gevolge dra van dit wat jy saai, wat jy sê. En Louis praat vanaand self met hom. Baie keer spreek ons soveel negatiewe goed oor onsself uit. Hierdie goed kom terug na ons toe. Jesus het gekom en ek het net 5 goedjies en daar's baie wat ons vanaand kan net 5 goedjies uitgelig en gesê, hy spreek positiewe goed oor ons. Ek sal jou maak, veroordeel jou nie. Ek bid vir jou, moenie vrees nie, jy sal saam met my wees. Wat hy vanaand vir ons sê. Fluit, my storie is uit. Alright, kom ons hoor gou 'n bietjie enige opmerkings, Rina? Dit is weer net jou gesindheid met wat jy, dis my baie belangrik aan die begin ook, jou gesindheid met wat jy alles doen en die gesindheid wat jy na die Here toe gaan ook. Soos jy sê, as jy hoogmoed het, dan kan die Here jou nie hoor of hy is teen dit, maar jou gesindheid is reg. As jou gesindheid reg is. Gesindheid maak saak. En dit vat ons terug na ons heel eerste, ons gepraat het oor net vir jou, ons heel eerste skrif is, en hierdie gesindheid was in Jesus. Okay. John, anything from your side? My father used to always teach us from small. If you can't say anything good about a person, then shut up. Yes. Ja. Ja, dis baie belangrik. Salome, iets wat jy wou gesê het? Nee, ek is reg, dankie. Ek is bly. Wynand het niks gepraat van 'n besem nie. Tannie Wilma? Iets wat Tannie Wilma wil sê? Ja, die tong is die gevaarlikste ding wat daar kan wees partymal. Hy kan goed wees en hy kan gevaar, ja, dit is jou gesindheid. Jy kan hom gevaarlik maak of jy kan hom goed maak. En baie mense gebruik hom baie gevaarlik. Dis so. Stel, iets van jou kant af? Wynand, enige iets wat jy met ons wil deel? Nee, ek dink as ek was terugdink, dink ek aan die versie wat die Here gesê het, dis tog nie wat in jou mond ingaan wat jou onrein maak nie, maar wel wat uitgaan. Ja. Dis 'n baie relevante vers wat jy daar vir ons gee, Wynand. Dis wat uitgaan, dis wat jou onrein maak. Anita? Nee, ek stem saam met Mo en met pastoor en met Wynand. Okay. Louis, jy het te veel gepraat. Anna? Anetjie? Ja, ek stem met almal maar saam, dit is 'n feit. Ons moet waak teen dit wat ons tong kwytraak. Lisel? Wat my geïnspireer het nou opnuut vanaand is wat is alles wat ons gesê het was goed en waar, maar wat nou by my vassteek is dat Jesus vir ons bid. En ja, ek dink nie dit kan niks oortref dit regtig nie. En dan hoekom is ons bang? Hoekom glo ons nie? Want hy bid vir ons en dit sal oukei wees. Yes. Marius, iets van jou kant af? Ek dink ons het begin vanaand om te sê, ons is haastig, alles wat ons moet doen, so baie goed as ons probeer baie goed in 'n dag inkry, en so is dit met ons woorde, en baie keer gebruik ons woorde sonder om te dink, ons sê sinne sonder om te dink, wat se aksie of reaksie dit gaan uitlok aan die ander kant. Ons bedoel dit nie altyd so nie, maar partykeer dan wil jy net 'n mes bietjie inkry om bietjie net 'n steek daar te gee of net te sê hoor hierso, ek is die baas in hierdie gesprek. En ek dink wat ons moet doen is haal net so 'n bietjie diep asem as iemand 'n vraag vra of as jy wil antwoord, dink wat jy wil sê en sê dit dan. As jy nog nie presies seker is wat jy wil sê nie, al is jy kwaad, want as jy kwaad is dan wil jy nog vinniger praat. En dan wil jy goed as net nie lekker werkie, en dit bring net meer hartseer agterna. Nie nou nie, maar 10, 15 jaar later onthou mense nog steeds daai. So dink wat jy wil sê, formuleer dit reg en gebruik die regte woorde en dan praat jy. Ja.
Ons brein is nogal alright hoor, hy kan dit doen. Party ons dink hy kan nou net jou tong net laat los, hy sal sê wat gesê moet word. Moenie dit doen nie. Gebruik jou brein. Amen. Ja, en jy Goed, Ja. Ekskuus. Ja. En ekskuus Lisel. Ja, laat toe dat die Heilige Gees jou lei, want veral wanneer jy kwaad voel of voel jy wil nou hier goed sê, raak eerder stil en vra hom om nou oor te vat voor jy iets. Ek wens ons kon iets 'n pilletjie gedrink het of so as ons bietjie ontstel is dat ons nie kan praat nie. Ja. Okay. Right, kom ons los dit net daar. Right. Al wat ek wil eindig met hierdie een is dat God het sy liefde op 'n wonderlike manier aan ons geopenbaar. En miskien is jy 'n woordemens. Miskien ervaar jy liefde deur woorde wat mense sê. Want God dit openbaar aan jou. Hy's liefde op om jou openbaar as jy geskenke mense het, die grootste geskenk. Miskien is dit kwaliteit tyd, miskien is dit aanraking. Al hierdie goed wat ons oor gepraat het, God het sy liefde aan ons bewys. Amen. Kom ons praat oor gebedsversoeke. Ons bid vir Jenny en vir Sakkie. Ons bid vir die Skols familie wat hulle pa verloor het in 'n plaasmoord. Wynand, enige gebedsversoeke daar van jou kant af? Nee, ek dink ek is reg, dankie pastoor. Anita? Ek het 'n gebedsversoek, maar wil net sê ons het nogal in die week aan hulle gedink, aan Jenny en Sakkie. Wynand het althans. Ek wil net graag dat ons nog steeds bid vir Leanne. Hulle is uit Woensdag gegaan vir 'n MRI en hulle het besluit sy gaan 10 weke. Sy gaan nou begin met chemo nou volgende week, maar sy gaan die babatjie gaan bly tot nog 10 weke. Dan gaan hulle haar babatjie uithaal en hysterektomie doen en alles. Dis nou Leanne wat die servikale kanker het en die babatjie wat nou. Ons bid nog steeds vir haar. Meisie, enige gebedsversoeke? Nee. Okay. Marius, enigiets? Ja, ek wil ook vir dis ook 'n Jenny en Henny van Kleinbrak. Hulle seun is ook oorlede. Daar het so laas naweek het daar 'n skippie weggeraak daarso tussen Mosselbaai en Gourits. Hulle het gaan visvang, 2 ouens. En hy is een van die ouens wat hulle toe nog gekry het. Hy is toe nou oorlede. Dis nou hulle seun. So dis nog 'n seun wat weg is. En hulle is baie hartseer oor daai. So Ons net bid vir daai mense. Ons het dit gevolg daar in die Kaap. Ons het ook gesien die ander persoon het die ander persoon al gekry, Marius. Ek het nog nie opgetel dat het gekry het nie, nog net vir Rikus gekry, maar nog nie die ander nie. Lisel, ietsie van jou kant af? Nee, ek dink ons bly maar nog bietjie vir Sandra. Sy gaan môre 'n pynblok kry. En hopelik sal die pyn dan onder beheer wees sodat sy kan aangaan met chemo. Maar sy's redelik baie op morfine. So dis nie goed vir haar nie. Tannie Wilma, enige gebedsversoeke? Niks van my kant af nie. Dankie, Louis. Dankie, Tannie. Salome? Ag, ek sal baie bly wees as ons net nog steeds 'n rennersprys op by die personeel en die kinders veral en donasies. As ons net kan bid dat ons donasies kry. Baie van die ouers het hulle kinders regtig daar afgelaai en ons hoor niks van hulle nie. En dit kos nogal baie want hulle is op doeke en hulle het medikasie en hulle kan nie sonder die medikasie nie want dan jy kan nie. Want hulle drink epileptiese medisyne. Meeste van hulle is epileptiese medisyne en jy kan nie sonder dit nie. En die staat het partykeer nie en jy kan nie eers 'n een keer se dosis oorslaan nie. So dan moet hulle gaan by die apteek en gaan koop. En hulle doen dit en hulle gee vir hulle baie goeie kos. So ek weet nie hoe doen hulle dit nie, maar ja, nee, die Here is daar absoluut in beheer, maar met die fondse wat hulle kry,
doen hulle baie groot goed. Ja, ons bid ook, terwyl ons praat oor geld en fondse, bid ons ook vir die groep. Ons bid vir mense op die groep, dat die Here nog steeds finansiële uitkomste sal gee. John, anything from your side? Yeah, I'm happy, thanks, Lee. Okay, Rina, enige gebedsversoeke? Nee, is reg, dankie. Wynand, sal jy vir ons afsluit en dan ook hierdie gebedsversoeke opdra asseblief? Here, ons groot en almagtige Vader, ons wil vir U baie dankie sê vir 'n lekker gesellige Bybelkuiergroep dat ons gaan saam geniet. Ons is 'n gesinnetjie, 'n familie saam is. Elkeen in sy eie plekkie, maar dat ons die genade kan ontvang om saam te kan gesels. Here, U hoor wat ons gebedsversoeke is. Ons dink spesifiek aan Sakie en Jenny met hulle afsterwe van hulle seun en ook die ander seun wat afgesterwe het. Here, daar's so baie goed wat ons kan opneem. U weet wat op ons lysies is, U weet wat op ons harte is. Here, wees met elkeen van ons. Wees asseblief met die week wat ons voor lê. Dat ons elkeen sal veilig wees en as dit U wil is dat ons volgende naweek, volgende Sondag aand weer almal bymekaar kan kom en weer kan gesels. Baie dankie vir die groep en dankie vir elkeen wat na die tyd luister en wat saam met ons hier deelneem. Dis vir ons baie lekker. En wees dat met ons, dat ons sal veilig wees. In Jesus naam. Amen. Dankie julle, ekskuus, het ek jou gevra jy stel vir gebedsversoeke? Ek het te veel. Ekskuus, stuur dit maar vir hulle self. Ek besef ek het haar nie gevra nie, anders dan sy nie nou vir my koffie maak nie. Ekskuus, stel. Alright, dankie vir elkeen se bydrae vanaand, dit was baie lekker. Weet net dat Here het julle baie lief, moenie opgee nie. As dit die wil van die Here is, praat ons volgende Sondag aand bietjie oor gratifikasie. Wynand, Anita, een of ander tyd wil ek vir julle gaan kuier. Ek moet daar by julle 'n draaitjie maak een of ander tyd. Ja, ek wens ek kan by elkeen van julle 'n draaitjie maak. Vir julle wat die laaste goedjies moet inpak, Marius, maar onthou maar, vat maar 'n mes saam en 'n pistool saam. Mens weet nooit wat gebeur daar in Amerika nie. Dis die enigste manier ons om hier gaan nou is om op die lughawe hierso arresteer in Kaapstad, dat hy nie kan gaan nie. So, ja, julle is hierdie week die groot pak vir julle. Ja, almal van julle, mag dit 'n wonderlike week wees. Doen goeie besigheid. En vir julle wat verjaar, mag dit 'n wonderlike jaar. Daar's iemand wat verjaar nie, is wel? Nie hierdie week nie. Nie hierdie week. Okay. Alright, geen melktert, geen sjokoladekoek nie, geen roomys. Bye. Geniet julle aand. Bye. Bye. Mooi week. Goeie week. Bye.